Sien, baie van ons as ons kwaad raak, dan reageer ons op die emosie. Ek wonder hoeveel van ons het al die regte ding gedoen, dan gebeur die teenoorgestelde met hom. Daar het mense jou dalk al in jou lewe te nagekom, wat jy 'n haat voor het in jou hart. Ek wil vanaand vir jou sê, God wil hê jy moet klaarmaak met die wrokke in jou lewe. Welkom by Simfonie se podcast. Simfonie is 'n Suid-Afrikaanse kerk aan die Wesrand van Gauteng, waar ons groot liefde vir mekaar, vir God en vir ons gemeenskap het. In ooreenstemming met 2 Timoteus 3 vers 16, glo ons die Bybel is geïnspireer deur God en is bruikbaar vir lering en regstelling, sodat die kinders van God voorberei sal wees om in die waarheid elke goeie werk uit te kan voer. Ons is opgewonde om hierdie kosbare, Heilige Gees geïnspireerde boodskap te deel en mag hierdie saad vrugbare grond vind. Gemeente, ek wil graag vanaand so 'n bietjie met jou gesels oor word kwaad, maar moenie Sondag nie. Ek vra altyd die vraag daar tussen die pastore. Ek wonder hoekom ek altyd die moeilike topics kry om oor te gesels. Dis 'n baie lekker topic, nee. Nou, as ek vanaand vir jou die vraag moet vra, wie van julle het al ooit kwaad geword? Dan dink ek gaan almal van ons hand opsteek, nee. En as ek dan moet vra, wie van ons het in ons woede al iets gesê en gedoen wat ons na die tyd oor spyt was, dink ek gaan almal van ons hande opgaan, nee. Ek weet nie, ek ken nie iemand wat nog nooit kwaad geraak het nie, of wat selfs of nie kwaad geraak het en nie opgetree het dat hy spyt was na die tyd nie. Almal van ons doen dit een of ander tyd in ons lewe, nee. Ek dink die volgende vraag wat ek dalk wil vra is, moenie jou hand opsteek nie asseblief. Wie van julle was al ooit lig geraak oor iets? Iemand het ietsie gesê en jy het dit verkeerd opgevat en jou meter was dadelik in die rooi in. Ek dink almal van ons, nee. Almal van ons was al iewers in ons lewe bietjie fyngevoelig. Nou ek het 'n sê ding wat ek altyd vir die manne sê as ek so bietjie met die manne gesels is, as hulle fyngevoelig is of hulle het 'n situasie wat hulle hanteer wat eintlik nie so groot is soos wat hulle dit maak nie, dan sê ek vir hulle, hoorie so, ons gaan gou Builders toe, gaan vir jou sak sement koop, dat jy kan hard word. Nee, en party van ons moet so bietjie hard word oor ons fyngevoeligheid. Nou, ek wil vanaand afskop, ek wil hierdie volgende gedeelte vir jou lees in die woord. Dit staan in Efesiërs 4 vers 25 tot 32. Ek weet is 'n groot stuk, maar hou by my, dis 'n ongelooflike gedeelte in die woord van God. Hier gaan ons. Nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid praat, want ons is lede van dieselfde liggaam. As julle kwaad word, moenie Sondag nie en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Moenie die duiwel vatkans gee nie. As iemand 'n dief is, moet hy ophou steel. Hy moet deur harde werk op 'n eerbare manier self in sy eie lewensonderhoud voorsien. Dan sal hy iets hê om vir die armes te gee. Vuil taal moet daar nooit uit julle monde kom nie. Praat net wat goed en opbouend volgens die eis van omstandighede, sodat julle hoorders ten goeie kan kom. En moenie die Heilige Gees van God bedroef nie, want hy het julle as die eiendom van God beseël met die oog op die verlossingsdag. Moet nooit verbitterd of opvleend wees of woedend word nie. Moenie vloek of skel nie. Moet niks doen wat sleg is nie. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Dis nogal 'n moeilike gedeelte in die woord, nee, want daar word 'n klomp kere gesê, moet nooit. Nou ek weet nie van julle nie, maar as iemand vir my sê, moet nooit nie, en ek kyk so bietjie na my week, dan besef ek het 'n paar keer, nee. Dis moeilik om nooit kwaad te word. Ek hoop nie, dis moeilik om nooit te vloek nie. Nou,
Ek wil iets onder julle aandag bring, want ek dink dis nogal belangrik om as 'n ou oor hierdie topik gesels oor word kwaad maar moenie sondig nie, dink ek is belangrik om hierdie volgende ding te weet. Is nêrens in die woord staan daar dat jy mag nie optree nie. Okay, so jy mag kwaad word en optree. Jesus het 'n paar keer opgetree wanneer hy kwaad geraak het, maar hy het nooit gereageer nie. Sien, baie van ons as ons kwaad raak, dan reageer ons op die emosie. Ons tree nie op nie, ons reageer. My pa was 'n baie wit en swart man, hy het nog geglo in die fivefold ministry, so ek het baie pak slaag gekry. Dis nie 'n goeie ding om jou kind te slat as jy kwaad is nie, want dan slat jy hulle half dood. Dis wanneer jy reageer en nie optree nie. Nou ek wil vir jou 'n vers lees in Matteus 21 vers 12 en 13 waar Jesus kwaad geraak het en dan opgetree het, nie gereageer het nie. Dit sê die volgende: Jesus het tempel toe gegaan en al die mense wat op die tempelplein koop en verkoop daar uitgejaag. Die tafels van die geldwisselaars en die stoele van die duiweverkopers het hy omgegooi en vir hulle gesê: daar staan geskrewe, my huis sal 'n huis van gebed wees, maar julle maak dit 'n rowersnes. Nou op 'n ander geleentheid het Jesus ook in die tempel ingegaan, gesien hulle koop en verkoop, uitgegaan en 'n sweep gevou en toe teruggegaan en hulle daar uitgejaag. Nou hoekom ek sê Jesus het opgetree en nie gereageer nie, is dit julle daar gelees, Jesus het nie die duiwehokke omgeskop en soos 'n mal mens opgetree nie. Hy het dit wat verkeerd is teen dit opgetree. En baie keer het God nodig om ons kwaad te maak, of omstandighede het nodig om ons kwaad te maak, sodat ons op die regte manier kan optree. Nou ek wil vir jou sê, dis reg om op te tree wanneer jy kwaad is. Want Jesus was 'n man wat nooit gesondig het nie. En tog het hy opgetree toe hy kwaad was. Nou ek wil dit uit die pad uitkry, want ek wil vir jou die volgende storie vertel, wat gaan oor 'n man wat alle reg gehad het om kwaad te wees en wrok in sy hart te hou. Maar omrede hy dit nie gedoen het nie, kon God hom verhewe bo sy omstandighede. Nou, as jy 'n bietjie die storie wil gaan lees, kan jy gaan lees daar in Genesis 37 vers 12 tot 45 vers 8 tot 10. Ek gaan dit nie vir jou lees nie en almal sê halleluja. Anders gaan ons hier wees tot baie laat vanaand toe. Ek wil graag vir jou hierdie storie vertel. Nou hierdie storie gaan oor 'n jong man wat so 'n bietjie voorgetrek was deur sy pa. Wie van julle het jonger boeties en sissies? So jy ken die gevoel, nê? Nee. Al die jonger kinders sê ag man nie. Nou hierdie jong man was voorgetrek deur sy pa, want toe die res van sy broers gaan skape oppas het, kon hy by die huis sit en niks doen nie. Hy het ook 'n pragtige kleed gekry wat sy broers nie gekry het nie. En hierdie man se naam is Josef, as jy nog nie weet nie. Nou hierdie jong man het op 'n dag, sy storie begin eintlik baie interessant. Sy storie begin waar die Bybel ons vertel dat sy pa hom verskriklik lief gehad het. Sy pa het vir Josef verskriklik lief gehad en hy het hom so 'n bietjie voorgetrek bo die res van sy broers. Nou interessant vir my, Josef was nie die jongste of die oudste nie en tog was hy voorgetrek deur sy pa. Nou wat hy gedoen het en hoekom hy voorgetrek is, weet ons glad nie. En dan vertel die woord van God ons dat hierdie mannetjie was nogal arrogante ouetjie. Want God het vir hom drome gegee oor sy broers en sy pa wat voor hom gaan buig en dan het hy gegaan en hierdie stories gaan verkondig. Nou ek weet nie van julle nie, maar as my suster so iets moes sê, sou ek haar ook uitgelag het. En dan gebeur hierdie verhaal skop af, waar hulle jaloesie teenoor Josef gehad het. En op 'n dag vra sy pa vir Josef, hoor hierso, jou broers werk daar in die veld, hulle pas kleinvee op, wil jy nie vir hulle kos vat nie?
En hierdie jong man gaan dan daartoe en sy broers vang hom, haal sy kleed van hom af, gooi hom in 'n put en hulle oorspronklike plan was om hom dood te maak. En dan kom daar 'n paar ouens daar verby en in daai stadium in die wêreld kon jy mense koop en verkoop. Ek dink dit sou nogal great gewees het, nê. En 'n paar van jou boeties en sissies kon ontslaa raak op so 'n manier en 'n paar rand maak. Ek bedoel, is 'n great besigheidsidee. En hulle doen toe dit, hulle verkoop Josef, hulle skeer sy kleed, druk dit in bloed en gaan vertel vir sy pa, Josef het dood gegaan. Nou ek weet nie van julle nie, mense het my al ingedoen in my lewe. En mense het my al sleg behandel, maar niemand het my al ooit in 'n put gegooi en verkoop nie. Halleluja, dankie tog daarvoor. En dan lees ons hierdie jongman se storie waar hy op die ouen van die dag in Potifar se huis opgeëindig het. En ek dink baie van ons, as ons in daai omstandighede was, sou opgegee het op die lewe. Onthou hierdie jong man wat eintlik soos 'n koning in sy huis hanteer was, behandel was, hy was die wit broodjie daar in die huis, moes nou as 'n slaaf werk. En dan vertel die Bybel ons dat Josef het nie gaan sit in sak en as nie. Josef het sy beste gegee. En as gevolg van sy harde werk en die goedheid en die guns van die Here op sy lewe, stel Potifar hom oor al sy besittings aan. En raak hy weer die baas van die plaas. Hierdie goeie gedeelte het nie baie lank gehou nie, nê. Jy weet, jy moet baie bang wees vir vrouens. Veral getroude mans. Wees baie bang. Potifar is op 'n dag weg op 'n besigheidstrip of iewers en Josef is alleen daar by die huis en Potifar se vrou besluit sy gaan vir Josef daar vasdruk. Sy besluit sy gaan vir Josef vasdruk. En Josef, die goeie man wat hy is, besluit hy gaan die regte ding doen en hy ruk homself daar los en hy hardloop pad af. En sy staan daar met sy kleed of 'n stuk van sy kleed. En sy verdraai hierdie hele verhaal. Sy sê vir haar man, Josef het by haar aangelê en hierdie is die bewyse. Ek wonder hoeveel van ons het al die regte ding gedoen en dan gebeur die teenoorgestelde met ons. Ek weet van baie mense wat die regte ding gedoen het en hulle werk verloor het. Ek weet van baie mense wat die regte ding gedoen het en was verkeerd teenoor hulle opgetree. Ek weet van baie mense wat die regte ding gedoen het en in die tronk opgeëindig het. En dieselfde gebeur met Josef. Ouens, ek wonder baie keer, hoeveel van ons hou wrok in ons hart oor goed wat mense 10 of 20 of selfs 30 jaar terug aan jou gedoen het. Ek weet van families wat nie met mekaar praat nie, as gevolg van 'n klein dingetjie wat gebeur het, en ek het 'n wrok in my hart, ek kan hulle nie vergewe nie. En daai families praat nie met mekaar nie, al vir jare. Ek weet nie van jou nie, maar ek ken 'n paar mense wat 'n paar keer van vooraf moes begin het. En dan ken ek ook jong mense wat op 13, 14, 15 sê, ek is nou klaar met die lewe, ek het nou genoeg gehad. Hierdie storie van Josef is 'n ongelooflike storie van 'n man wat regverdig was om kwaad te wees. Nie net vir sy broers nie, maar vir die wêreld. Vir omstandighede, vir mense wat hom ingedoen het, vir goed wat nooit reg uitwerk nie. En dan beland Josef in die tronk en in steede daarvan om op te gee op die wêreld, begin hy maar net weer van voor af. Die woord van die Here sê dat Josef het weer hard gewerk in die tronk. Afgesien van sy omstandighede en dit wat mense aan hom gedoen het, was hy 'n eerbare man. Was hy 'n man wat eerder aan God vasgehou het as sy omstandighede. En hierdie jong man werk homself weer op dat hy 'n leier in die tronk is.
En dan kom op 'n dag 2 manne na hom toe wat drome gehad het. En hy lê toe hierdie manne se drome vir hulle uit. Die een man het ongelukkig 'n baie slegte pad geloop want hy het gesterf, en die ander man wat ook die koning se skinker was, word toe herstel na sy posisie toe. En Josef vra hierdie man, hoorie, onthou my net, as jy weer terug is in die paleis, onthou my net. Vertel die koning van my. Vertel die koning dalk van my omstandighede wat met my gebeur het. En die skinker vergeet van Josef. Nou ek weet nie van julle nie, maar baie keer in my lewe wil ek hê goed moet gebeur. Okay, Theodor werk nou al so paar weke saam met my. Hy weet, as mense nie opdaag nie, doen ek dit self. Okay, ek is so ou. As iemand vir my sê om iets te doen, het ek dit al klaar gedoen 3 ure terug. Okay, goed moet gebeur. Ons kan nie wag nie. Okay, goed moet in lyn wees. Ons wil goeders doen vir die Here. Goed moet in plek en reg wees. En ek dink baie van ons is so, nê? Baie van ons sukkel om te wag op die Here. Baie van ons wil hê, as ek 'n nuwe kar wil koop, moet dit al gister gebeur het. As ek wil trou, moet dit al gister gebeur het. As ek 'n nuwe huis wil hê, moet dit al 2 weke terug gebeur het. As ek wil hê die Here moet vir my deure en 'n nuwe werk gee en vir my nuwe geleenthede gee, moes dit al gebeur het. Here, ek kan nie wag nie. En ek imagine hoe moes Josef in die tronk gevoel het. Imagine jy vertel vir iemand sy droom, jy gee vir hom hierdie ongelooflike uitleg en hy vergeet van jou. Ek dink dis rede om nogal kwaad te raak vir iemand anders, nê. Veral as hulle jou in die tronk los. Gemeente, ek ervaar so baie mense wat wag vir geleenthede. En dalk voel jy die Here het jou vanaand vergeet. Ek wil vanaand vir jou sê, hou vas, die Here het nie van jou vergeet nie. Baie keer is die Here besig om in iemand anders se hart en sy lewe te werk, om vir jou geleentheid te skep. En weet, die Here sal vir jou deure oopmaak wat geen mens kan toemaak. En net so het die Here nie van Josef vergeet nie. Die Here was besig in die koning van Egipte se hart. En op 'n dag kan die koning dit nie meer uithou nie. Hy het hierdie droom gehad en hy weet nie wat die droom beteken nie. En niemand in die koninkryk kan vir hom sê wat hierdie droom beteken nie. En die skinker onthou, daar was 'n man in die tronk wat my so 'n paar jaar terug gehelp het. Wat was sy naam nou weer? Ek kan net imagine daai hele. Ek kan sy gesig onthou, maar sy naam. Koning, hou net so 'n bietjie vas, ek gaan jou nou sê, né? En Josef word uit die tronk uitgehaal en hy ontleed hierdie droom vir die koning. Van daar sal 7 jaar wees wat dit gaan goed gaan met die koninkryk en ons moet in daai 7 jaar kos bymekaar maak. Want dan kom 7 jaar van ongelooflike droogte waar as ons nie kos bymekaar gaan maak nie, gaan almal van ons sterf. En ek dink baie keer die rede hoekom God nie dadelik vir ons posisies en plekke gee wat ons graag wil hê nie, is want hy's besig om ook in ons harte te werk. Nou ek weet nie wat Josef in die tronk gedoen het nie, ek kan myself net indink, wat doen 'n ou heeldag in 'n tronk? Maar ek kan jou beloof, dit was nie baie glamorous. En ek dink in die tronk was God besig om in Josef se hart te werk. Dalk was hy besig om vir Josef te vertel weer van sy broers en sy familie wat hy iewers het. Dalk was hy besig om weer in Josef se hart te werk, rondom moenie opgee nie, hou vas. Dalk was hy besig om in Josef se hart te werk, jy het baie tyd in die tronk om te sit en te dink, nê. Wel, ek dink so, ek weet nie, ek was nog nooit in die tronk nie. Dankie tog daarvoor. Maar ek kan imagine, jy het nogal baie tyd om tyd saam met die Here te spandeer. Die Here is besig in Josef se hart. En toe hulle hom uithaal om hierdie droom te ontleed, toe stel die koning hom aan
as tweede in beheer, om hierdie 7 jaar te bestuur. Dan ken ons die storie, nê. Op 'n dag, Josef is tweede in command, hy's een van die bestes van die bestes, hy heers, dit wat hy sê gebeur, hy die koning se stempel. Ek weet nie wat het konings in daai tyd gedoen nie, want hulle het hierdie ouens aangestel om alles te doen, hulle het net daar by die huis gesit. Okay, as jy Dawid was, het jy vrouens op 'n dak dopgehou. Maar in elk geval, op 'n dag sit hy daar op sy troon en daar's geen meer kos in die koninkryk nie en mense kom van ver af om te kom vra vir kos sodat hulle nie doodgaan van die honger nie en raai wie daag op? Josef se boeties. Nou ek weet nie van julle nie, daar het mense al baie minder goed aan jou gedoen en tog hou jy 'n wrok. Daar het mense jou dalk al in jou lewe te nagekom wat jy 'n haat voor het in jou hart. En God het eintlik Josef se boeties in sy mag oorgegee. Ek dink daar's 'n klomp van ons wat hulle in die tronk sou gegooi het. Ek dink daar's 'n klomp van ons wat mense so haat as gevolg van 'n klein dingetjie wat hulle in ons lewe gedoen het. Dat ons hulle tot dood toe sou veroordeel het. Nou ek wil hê julle moet iets vanaand verstaan. Josef se boeties het hom nie net in 'n put gegooi en verkoop nie. Josef se boeties het jare van sy lewe gesteel. Josef se boeties het jare saam met sy pa weggevat van Josef. En op daai oomblik kon ek net dink wat deur Josef se hart moes gaan. Want hier's ek die baas. Nou staan julle hier voor my. Ek kan met julle doen net wat ek wil. En tog. Die eindeinde van hierdie storie is waar Josef sy familie nooi om by hulle te kom bly en vir hulle sorg. Na hulle kyk, die beste gedeelte van die land vir hulle uitsit, sodat hulle kan boer en kan woon daar. Ek wil vir jou een ding sê, as Josef se hart teenoor sy broers nooit verander het nie, het Israel nooit bestaan nie. Ek wil dit weer sê, as Josef se hart teenoor sy broers nooit verander het nie, het Israel nooit bestaan nie. Ek dink 'n rede hoekom van ons nie die posisie kry wat God graag vir ons wil gee nie, dalk nie die drome en die planne uitleef wat God vir jou gegee het nie, is want jy het 'n wrok in jou hart wat God moet uitsorteer. Imagine Josef het hierdie boeties van hom nog steeds gehaat en hy het hulle laat doodmaak. Hy sou 'n hele generasie, 'n hele volk uitgewis het wat die Here in die Ou Testament gebruik het. Hy sou 'n nasie vernietig het as gevolg van homself. Ek wil vanaand vir jou sê, as gevolg van Josef se gehoorsaamheid, as gevolg van Josef wat 'n man was wat God nagestreef het en nagevolg het en gesê het, Here, maak nie saak wat die omstandighede is nie, Here, maak nie saak of ek in die tronk of die paleis sit nie, ek sal U dien met my hele hart, Here, of dit met my sleg gaan of goed gaan, Here, U is my God. Here, ek kyk nie na omstandighede nie, ek kyk nie na mense wat my gaan indoen of my ingedoen het nie, Here, ek hou nie vas in my verlede nie, Here, ek los dit in U hande. Was 'n hele nasie gered. Was Israel gered. Ek wil vanaand vir jou sê, God wil hê jy moet klaarmaak met die wrokke in jou lewe. En daarmee sê ek nie, jy mag nie optree as jy kwaad is. Partykeer moet goed gesê word. Maar baie keer moet ons teruggaan en sê, ek vergewe jou. Dalk was jy die probleem. Ons het 'n tyd en 'n plek wat 'n ou moet man up. En dan gaan sê, ek's jammer. God wil ons gebruik, gemeente.
God wil vir ons, God het die mooiste planne en drome vir ons lewens. En baie keer verhoed ons dat God dit in mosie kan sit. Baie keer is ons grootste vyand. Omrede ons dalk nie onder gesag kan staan nie, as gevolg van goed wat in ons lewe gebeur het. As gevolg van ons wat iemand dalk nie kan vergewe nie, want hy het my ingedoen, hy het 'n klomp geld van my gesteel, 30 jaar terug. Die woord van die Here sê dat God ons sal teruggee dit wat ons verloor het. Amen. Die woord van die Here sê God het vir ons beter in store. Weet jy wat maak my kwaad die afgelope tyd? En ek sukkel om in gesprekke te wees waar mense so is as ouer mense sê, onthou jy die goeie ou dae? Jy sê dit stir iets in my hart. Op die stadium raak ek kwaad en dan tree ek maar op. Dit stir iets in my hart, want as ons kinders van God is, sê die Here, the best is yet to come. Ongeag die omstandighede en hoe ons paaie lyk. As jy terugleef oor 30 jaar terug, wil ek vir jou sê, daar's groot fout in jou verhouding met God. As jy praat van die goeie ou dae, wil ek vir jou sê, daar's 'n probleem met jou verhouding van God. Die goeie ou dae was goed, but the best is yet to come. The best is yet to come. Dit gaan dalk van ons vereis om 'n paar wrokke af te skud en agter te laat. Ek wil afsluit met hierdie 2 versies. Die een staan in 1 Petrus 3 vers 8 en 9. Het sê, ten slotte, wees almal eengesind, medelydend, liefdevol, goedhartig, nederig. Moenie kwaad met kwaad vergelyk of belediging met belediging nie. Inteendeel, antwoord met 'n seënwens, want daartoe is julle geroep, sodat julle die seën van God kan verkry. Dis 'n mooi gedeelte. Mag ons mense seën. Die tweede gedeelte wat ek vir jou wil lees is Efesiërs 4 vers 23 en 24. Dit sê die volgende: julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. Gemeente, ek weet nie van julle nie, maar die afgelope, ek wil sê, van die begin van die jaar af, ervaar ek so hoe God ons as gemeente oproep na heiligheid toe. As ons weer wonderwerke in ons land wil sien, moet ons opgeroep word na heiligmaking. As ons wil sien hoe die krag van die Here deur ons beweeg en deur ons werk, moet ons heilig lewe. God gaan jou nie gebruik as jy Saterdag 'n dronkaard is nie. God gaan jou nie gebruik as jy jou vrou en jou kinders verniel by die huis nie. God gaan jou nie gebruik as jy by die werk jou mense hanteer asof hulle niks werd is nie. As jy nie opgeroep word tot heiligmaking nie, kan God jou nie gebruik. Mag ons 'n generasie wees wat opgeroep word na heiligmaking. Mag ons 'n generasie wees wat vashou aan Jesus as Josef. Mag ons, maak nie saak wat om ons aangaan en wat met ons gebeur of wat mense doen of sê nie, dit gaan nie oor hulle nie, dit gaan oor Jesus Christus. Ons het hierdie naweek 'n huwelikskursus bygewoon. Daar het ons iets geleer op 'n stadium en dit het so in my hart geval is, maak nie saak wat jou vrou doen nie, ek het my vrou lief nie as gevolg van wie sy is of hoe sy optree nie, maar as gevolg van wie Jesus is. Ek het my vrou lief en ek hanteer haar soos wat ek het haar lief soos wat Jesus die kerk lief het, ek hanteer haar so, nie hoekom sy great en wonderlik is altyd en haar hare netjies is altyd en sy mooi is en al daai goeters nie, ek het haar lief want God verwag dit van my as 'n man. Ek het haar lief want dit bring eer aan die Here. God het my geroep tot heiligmaking. En dis hoekom ek my vrou lief het. God het jou geroep tot heiligmaking. Dis hoekom jy moet vergewe. God het jou geroep tot heiligmaking. Dis hoekom jy moet gaan jammers nie. God het jou geroep
tot heiligmaking. So maak nie saak wat die omstandighede om jou is of hoe erg mense jou ingedoen het nie. Dit gaan nie oor hulle nie. Dit gaan oor hom. Ek wil vanaand afsluit en ek wil vir jou vra, waar is jy op jou pad tot heiligmaak? Is God besig om iets in jou hart en jou lewe te verander? En ek weet vanaand se woord is challenging. Want dit roep ons op om te vergewe. Dit roep ons op om nie fyngevoelig te wees nie. Dit roep ons op om mense te vergewe wat ons wel indoen en wel sleg teenoor ons optree. Dit roep ons op om altyd eerbaar en regverdig op te tree. Dit roep ons op om, maak nie saak hoe die omstandighede in my lewe lyk of waar ek is nie, my beste te gee. As Josef nie sy beste gegee het nie, was hy nooit opgeroep in die posisies wat hy opgeroep was. Mag ons mense wees wat heiligmaking naaste. Halleluja en amen. Mag hierdie kosbare woord van Pastor Franco jou help om varshou te wees, wat ander blootstel aan die smaak van Jesus se karakter. En mag die Heilige Gees jou herinner aan sy woord, sodat jy voorbereid sal wees vir elke goeie werk.